Suster Petro. Dit is vir my amazing om die mense agter die skerms te sien. Dit het altyd begin as jy klein is. Jy kan nie dit help nie. Dit is nou die een kind skop bal en die ander een kry die niggies en neefies bymekaar en ons gaan nou optree. My skryfwerk gelees, ek het gediggies geskryf en dan sy was altyd so trots op my gewees. Dit was harde bene kou. Praat met ons oor daai tyd. Ek het bietjie my persoonlikheid verloor. Fight nog altyd net vir haarself en sy kan dit doen, maar partykeer ek het eers kommunikasie geswat op die Puk. Dis hoekom ek dit gedoen het. Ek wil weet hoe dit agter die skerms werk. Dan dink ek jy het dalk jou antwoord. Ja, hy het nie geweet waarvan ek praat nie. Jy sê vir niemand nie. Dit is nie altyd maklik nie. En later merge al daai tonele in een en jy probeer dink in watse toneel is dit, die troll, Rapalas. Jo, ja, wanneer was dit? Dit was net 3 jaar terug. Laat ek nou, jy gaan nou 'n oomblik moet gee. Ek meen, hy's net so droog. Ja, partykeer. Verskriklik, verskriklik snaaks. Ek hou van komedie. Hulle sê altyd 'n fliek word 3 keer geskryf. Net so mense dit aan.